Ek is een van die bevoorregte kinders wat op 'n plaas groot geword het en 'n wegsprong by my pa kon gekry het. Dit is in my aard om te weet waarmee ek boer. So prestasiemeting is vir my baie belangrik. En ons het dan ook die Hereford ras gekies vir sy temperament tussen ons vrugteboerdery en ons groenteboerdery, as ook die hoë vrugbaarheidssyfers. En daarmee het ek onmiddellik betrokke geraak in prestasiemeting. Ek het op alle vlakke doen ek prestasiemeting vanaf die kalf gebore is totdat ek die bul die dag verkoop. Deur al die 30 jaar het ek gereeld elke jaar my fase C bulle getoets, wat vir my as 'n vrugteboer baie interessante inligting meegebring het. En ek is baie bly om met laas jaar se Amerikaanse besoekers wat ons hier gehad het, vir ons uitgewys het dat hierdie fase C vir ons die lengte in ons diere, die breedte in ons diere gee, as ook dan nou die diepte. En dit is waarom ek hierdie goeie GDT-syfers en GDO-syfers kry op my diere en vir my gewys watter dier maak geld op die veld. Ons probeer vroeg ons versies dek. Op 14 maande ouderdom 350 kg word die verse gedek. Die laaste gedeelte van die verse staan dan oor om die volgende jaar gedek te word, dat ons hulle allemaal mooi bestuur binnen die 3 maande dekperiode. Ons boer hier met omtrent 500-600 mm reënvalsyfer en op ons suurveld, fynbos, natuurlijke veld, is dit vir ons 'n groot uitdaging om met hierdie vee vertakking.